Hoor mooi vanmorgen. Moenie jou. Die woord van die Heere sê, vervloek is jy wat jou op een vleeselijke arm steen. Prijs die Heere. En sy vrug laat uitsprei. Broeders, as daar een onder julle van die waarheid afgedwaal het, hy praat hier van die sondaars, hy praat van die broeders en sisters, wat vurig was in die Heere, wat God gesoek het, tot God geantwoord het. Wat het, sê die Heere, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het, met ander woorde, die waarheid verruil het vir 'n leuen. Hoor mooi, die kerke is besig om die leuen te aanvaar. Is het waar, kind van die Heere? Ek wil vanmôre vir jou sê, bly by die waarheid sal ons vry maak. Hoor gou mooi, broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het, en iemand hom bekeer, wat wil die Heere vanmôre sê? As ons nie die waarheid verkondig nie, gaan daar nie meer bekerings plaasvind. Hoor mooi vanmôre, dis nie my werk om iemand te veroordeel wat drink of rook of hoereer nie. Weet jy wat moet ek doen? Ek moet my aandag draai en ek moet 'n vurige gebed van geloof begin bid dat die Heere hom red. Weet jy, kom die sondaars nie meer in nie. Ons roep nie meer die sondaars nie. Ons roep nie meer die dronkies nie. Gisternacht, toe sê ek vir sisters, ja, maar die duivel is aan weer onder die mense. Toe vloek hulle hier buitenkant, ek dink hulle het by mekaar gemaakt die tyd wat hulle nie kon drink het. Is het waar, vanmorgen lê alles hier langs die pad, soos hulle uit die tyd gehol het. Maar wat het ek gisteraand gedoen, het ek gesê die klomp suipers, of het ek geroep en gesê, Heere God, red hulle siel. Ek vra vanmorgen vir my en vir jou. Laat hy weet, dat die een, wat een sondaar van sy dwaalweg bekeer, een siel uit die dode sal red. Ja, dis nou wat ons wil hê. Dis wat ons wil hê. Is het waar, een siel uit die dode, nie die kerk volmaak het. Ons moderator sê, weet jy, vir te veel jare, wou ons die kerk volmaak en nie die hemel volmaak het. Is het waar vanmorgen? Employ every effort, gebruik elke geleentheid, man. Weet jy, toe, nou die dag toe die WhatsApp sing goed dood is, toe sit in die laagte. Want weet jy, die werk van God kan skade ly. Is het waar? O nee, pastoor, Facebook en die God, dis van die duivel, prijs God, dan gebruik ek sy tools. Is het waar vanmorgen? Dan gebruik ons sy tools, kind van die Heere. Want ek slaat nou in Amerika, in Japan, in Australië, slaat ons vir die Heere. Halleluja. Prijs Heere, omdat ek so goed preek, hoor nooit, 1000 maal nooit, omdat my God net my gewillige hart nodig het. Hoor mooi. En een menigte, ek gaan weet, laat hy weet dat die een wat een sondaar van sy dwaalweg bekeer, een siel uit die dood sal red. En een menigte sonde van jou sal bedek word. Nee, ek dog, ek moet net halleluja prys die Here in my huis luister. Ek moet net kruis kyk luister as ek wil raai. Ek moet net die pad met die Heere lewe, dan sê ek alraai. Weet jy, ons gaan voor God enig staan. Pastoor Willie Sanderson getuig. Hy sê, hy droom, hy gaan dood. En hy is op soos een bus, maar as een glasbus, op pad hemel toe. Hy sê, en sy bierman hang onder aan die bus, en sy bierman slat in die bus, en hy roep, hoekom het jy my nie gewaarskien? Hoeveel mense, wat ons in aanraking kom, wat ons uitmaak vir duivels, gaan een dag roep en sê, hoekom het jy nie? Ons gaan vir baie dinge voor die Heere staan, vir wat ons nie gedoen het nie. Is het waar vanmorgen?
Wil jy hê menigte sonde van jou moet bedek word? Begin iets te doen vir die Here. Wie glo ons gaan kerk bou? Yes, wie glo die kerk gaan vol word? Glo jy dit, broer Johan? Ja. Sê amen dan. Amen. Hoor gou mooi. Maar wie gaan hom vol maak? Ons moet hulle. Die pastore doen. As jy gedoop. Jy moet nog net gedoop word. Maar gaf jou lamp onderhou, broer. Prys die Here. Laat toe dat die Here God jou sonde bely. Kry 'n hart vir 'n siel, man. Ek wil dit vanmôre in my eie ore skreeu. Ek moet 'n nuwe ywer kry vir siele vir God. Ek moet ophou word om moeg en mat en uitgeleef. Ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy wat? Oral is daar vir jou kans. Ek en sussie Selma jare terug gaan kampos op lentjies klip. En ek is soos 'n wille hond wat losgemaak het. Sister Selma sê, hoor jy my, jy moet rus. Ek sê, nee, rou rus, ek kan die Here. En dan sit by die tent. En dan sit by die karavaan. Wil jy nie 'n dop vat nie? Ek sal 'n bietjie koud vat, maar kom ons gesels. En ek lei iemand na die Here toe. Want daai hele gesin, man, ek, die Here help my. En hulle neem Jesus aan. En ek sê vir hulle, hoor jy, ons het 'n kerk aan julle dorp. Hulle sê nie, maar sê vir ons waar dit is. En ek sê, maar die prediker is daai. Hy sê nie, daai prediker worry oor 'n siel. Hy prediker worry oor alles behalwe oor 'n siel. Hy prediker is besig om geld by mekaar te maak. Mag God ons help. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy nie 'n siele las het nie, as ek die dag nie meer 'n siele las het nie, dan vra ek, as sê julle vir my af van die agter die preekstoel. Nie oor hoe ek preek nie, man. As jy my wil sê loop oor die preek, as sê ek welle kapella sit jy. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, as dit nie vir my meer gaan oor siele nie, dan wil ek vanmôre vir jou sê, dan het ek 'n ronde nul vir God geword. Dan is ek 'n suurstofdier. Weet jy, ek wil vanmôre vir jou sê, die Here wil vir my en vir jou sê, gaan eerste, gaan bely jou hart uit. Maak jou hart skoon. Weet jy, God het in jou kinderlewe gebeur. En jy sit nog met daai frank smaak in jou mond. Iemand moet net daarvan praat. En die duiwel weet mos wat is jou punt. Hy laat toe dat mense oor heiden praat. Is dit waar? En hierdie frankheid kom op. En God se Heilige Gees en bitterheid kan nie in dieselfde huis bly. Wie van julle wil vanmôre sê, Here, dit is tyd dat ek my hart uitbely voor U. Want Here, ek wil 'n skoon instrument word. Here, ek wil ook my hande op die siekes lê dat hulle gesond kan word. Weet jy wat, maar sonde, ongeregtigheid en bitterheid en biddeloosheid maak dat die mense rondom ons siek loop. Weet jy wat se gemors daar is nog? Hierdie COVID. Want ons is so bang vir COVID. Hoewel het die Here het verlede week gepraat. Gesê julle is bang vir COVID, daar kom iets wat baie erger is as COVID. Is dit waar vanmôre? Is dit waar vanmôre? Weet jy, ek wil vanmôre vir jou sê, die ou godsmanne, daai tyd by die varkgriep of die hondegriep, ek kan nie onthou wat se griep was dit nie. Toe gaan die pastoor, toe gaan werk hy by die lyke. Toe sê hy die gevaarlikste plek is as hy persoon sterf, daai skuim wat uitkom. Toe sê hy, ek gaan vir julle, is dit geloof of is dit domgeit? Dit is dom geloof. Hy sê, ek gaan vir jou wys, hierdie goed doen my niks. En hy vat dit en hy smeer dit op sy hande. Wil jy vanmôre vra, is ons uitbeleide harte, God wil elkeen van ons gebruik. Want weet jy, die tyd het so kort geraak. Weet jy, Jesus kon net op een plek op 'n slag gewees het.
En Jezus maakt een plan, hy stuur die Heilige Geest, zodat allemaal van ons kan gaan werken. Nou sit ons in dieselfde positie, by pastoor moet werken. Terwijl Jezus jou gesalf het om te werken. Amen. Mag die Heere ons ja, dat ons vanmorgen sal sê, Heere, as daar iemand is wat vanmorgen wil opstaan, en sê, Heere, ek het gebed nodig, bid vir my dat ek een rein hart sal kry. Amen. Dat ek een rein hart, dat God my kan gebruik. Ek sê weer, moet nie dat ons een dag voor die almachtige God staan, en hy sê vir my, hoor jy, jy het my werk, het jy een kant toe geskryf. Weet jy, ek wil vanmorgen ding sê, mense is sondag te siek om kerk toe te gaan, maar maandag is hulle in die werk. Is het waar vanmorgen? God sê, soek eers die koninkryk van God. En alle ander goed sal vir jou bygevoeg. Mag die Heere ons ja. Sal iemand is wat vanmorgen gebed nodig het, staan op, dat ons vir jou bid. Amen, prys die Heere. Sister Selma, vat die salfolie en salf eers. Thank you.